gemeente. Dis goed om in die huis van die Here te wees vanmôre. Ons gee die Here al die eer en al die lof en al die aanbidding, want hy is so goed. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Loof sy heilige naam, is my mic aan, is hy nou aan? Is hy nou aan, prys die Here. Ek sê môre gemeente, baie bly julle is almal hier vanmôre in die huis van die Here, en almal smiles so mooi vanmôre. Dit sê dit gaan 'n vreeslike innige diens wees, en almal is agter. As almal so glimlaggend inkom, weet jy, hulle sê, kom, kyk daar, ons wil loop. Maar dit gaan nie so gebeur vanmôre nie, okay? Ons gaan in die huis van die Here, en begraf vir die wiele, familie sê, baie welkom vanmôre saam met ons, al die pad daar van Pretoria af, Local hoofdkantoor, en ons dan, is dit nog steeds door Pretoria? Nee. Bly nou hier. Moet net die twee sharks nie. Dis 'n gevaarlike plek. Maar baie welkom, wie is gelukkig om vanmôre hier te wees? Ek is opgewonde. Hierdie week verjaar ons suster Cora, en Gladys het laas week verjaar, Cindy Jacobs, Pastor Andy sê vir my verjaar môre. Hilde, jy verjaar ook môre, prys die Here, kom maar. Hilde staan gou op vir my toe. Stian Smith, Jaden Skeepers, Magdalene Pieterse, is sy hier vanmôre. En dan is dit net ek en Hilde wat hier is. Prys die Here, Hilde. Ek spreek die seën van die Here op jou af, en alles wat mooi gaan. Het jy gesien wat die Here gedoen het? Sal jy jou hande hoog optel en die Here net dankie sê. Ons bid vir 'n saak vir Hilde en oom Louis, nou vir 'n hele rukkie dat hulle eiendom moet verkoop. En gister op Saterdag is dit geteken dat die dame die prys betaal wat hulle wil hê en die plek soek. So kom ons loop die Here saam met hulle vanmôre. Amen. Hoekom is jy so opgewonde oor iemand anders? Want dis hoekom ons bid. En ons vra die Here, want ons is een liggaam. Mag die weer 'n verjaarsdagjaar die begin wees, daai teken, 'n begin wees van die beste tyd wat voor lê. Amen. Die Here hoor jou gebed, die Here ken jou hart, en die Here weet wat die bedoelings van jou hart is. Dis hoekom hy gee die begeertes van jou hart. Amen. Niemand ken jou hart beter as die Here nie. Niemand weet van jou geheime in jou hart beter as die Here. Ek kom vanmôre en ek sê vir julle, die tweede Mei, die eerste Mei braai ons. Die tweede Mei vas ons. Nee, hy kan nie sin humor. Ek wil gehad het ons moet sê van die eerste Mei af, maar nou ek ken myself. As ek daai TV so kyk, dan gaan ek sê, nee, jy gaan môre geëet word. En dan weet ek gaan my vas moet breek om daai TV te gebruik. Maar ek vra die gemeente op 'n ernstige nota. Van die 2de Mei tot die 23 Sondag, dis Sondag eintlik breek hy die 22ste Saterdag, maar as jy wil, breek jy saam met my die 23ste Sondag, die 23ste Mei. Dis my rede. Sonder om te weet dat Hemelvaart en Pinkster Sondag in my maand val. Ek hoor net, die Heilige Gees sê vir my, pas, roep 'n pastyd aan, my maand. Eers Maandag, Donderdag, sit ek in die kantoor, en ons merk die almanak, en toe gebeur dat Hemelvaart en Pinkster Sondag in my maand val. Is daar iemand vanmôre wat hoor in die Gees en sê vanmôre, this is something omtrent hierdie jaar, wat anders is as ander jare, dat jy hoor, dat is 'n roepstem van die Here wat sê, ek roep my mense om nader te kom. Net twee, maar prys die Here vir twee. Die Bybel sê, 1 verslaan 1000 en 2 verslaan 10.000. So, ek vra jou, ek gaan boekies maak, dit kos die gemeente 'n paar rand om te maak, maar ek is bereid om jou boekies te maak, wat jou elke dag van jou 21ste vasdag 'n skrif gee en 'n rede gee. Al die mense wat belangstel in 'n boekie, nee, moet jy net vat nie, as jy belangstel in 'n boekie, ek gaan op 'n hoop daar agter sit volgende Sondag,
op 'n hoop daar agter sit en dan wil ek 'n papier vat wat jy kan net jou naam langs aan skryf en sê ek is deel van die vas. Tot aan die einde van die maand toe, sodat wanneer die 2de Mei aanbreek, dan het die hele gemeente so 'n boekie in hulle hand. Dan het ek gedoen wat menslik nodig is en die Here gaan doen wat die Here kan doen en sal doen. Wie stel belang? Wow, prys die Here. Ons gaan dinge sien gebeur in die maand wat voor lê en die jaar wat voor lê. Lockdown het gekom om druk op die huis van God te sit en die huis van God sê vanmôre ons kyk onder die drukking uit en ons gaan die Here dien in gees en in waarheid. Kom ons staan saam, kom ons loof sy heilige naam, kom ons sê vir die Here vanmôre, alles gaan oor hom, alles is oor hom en alles is vir hom en daarom gaan ons hom loof, ons gaan hom prys, ons gaan hom eer, want alles vir my is in Christus Jesus. Amen. So hoog op met jou hande, gee oor vanmôre en sê, ek doen dit nie meer my manier nie. Come on, vanmôre se woord gaan oor. Ek wag op die Heilige Gees om te kom doen met my, in my, vir my, voor my, dit wat hy wil doen vanmôre. Dit is al ons beplande beginsels, idees en gedagtes. Eenkant sal sit en sê, U is die God van die bo-natuurlik. Ek maak my hart oop, ek maak my denke oop, ek maak my gees oop, dat Here U vanmôre iets besonder sal kom doen in my hart en in my lewe. Dit is baie, ek is moeg vir die oud, ek is moeg om te wees sonder antwoorde, ek is moeg om daar te wees waar ek 'n stryd met aanhou stry en 'n geveg, aanhou moet veg, wanneer ek weet dat die Here my God voor my is en my agterhoede is. Dat ek my gedagtes sal verbreed buite die realm van my eie vermoëns, dat ek sal kyk dit wat die Here vanmôre wil doen. Here, my verwagting vanmôre is ver buite hierdie mure. My verwagting vanmôre is ver hoër as die hoogste berge vanmôre. Dat U in elke mens se hart iets besonder sal kom bring. Dat U ons verbeelding sal vergeestelik. Dat ons verbeelding sal die vermoëns van die Here raak sien. Dat ons verbeelding sal die Here se soom aangryp en glo vir die deurbrake. Sien die deurbrake vanmôre. Dat ons oë geopen kan wees vanmôre om te sien in die geesdimensie dit en wat die Here doen en wat die Here beplan en wat die Here wil doen. Here, ons is moeg om te staan en net te wag en te wag. Dis nou tyd ons wil kom haal dit wat die woord sê ons kan hê. Ons wil kom sien dit wat die woord sê ons kan verkry. Ons wil hê, Here, wat die woord sê ons is op hierdie aarde en ons dankie vanmôre daarvoor. Dankie vir die samesyn vanmôre. Dankie vir elke mens wat opgekom het vanmôre, dat die seën van die Here oor elke mens sal rus vanmôre in die naam van Jesus. Want aan U, Here, kom toe die lof, die eer, die aanbidding. Daar is niks, Here, wat U vergelyk kan word vanmôre, want U is die God oor die heelal. U is Jesus, die Seun van God. Laat die Heilige Gees deelname hê in ons lewens vanmôre in Jesus wonderlike naam. En die gemeente sê, amen. Halleluja, dankie Here. Ons maak verskoning vir die band. Hulle is so 'n bietjie siek vanmôre, ander is bietjie weg, maar ons is hier vanmôre om die Here te eer, die Here te loof, die Here te aanbid. Op die onderkant van julle arms is daar 'n ding wat in jou hande, né? Maak nie so met jou hande, maak nie sê hy werk. Halleluja, werk het. Net as jy dan die twee van mekaar afskei, jy bring dan aan mekaar, dan maak dit 'n geluid. So wanneer jy deur die vallei van doodskade weer gaan, dan sê die woord van die Here, hulle check one. Dan sê die woord van die Here dat wanneer hy al gaan jy deur die doodskade weer, die skade weer van die dood, dat hy met jou sal wees. Nou wanneer jy 'n bang mens is, jy gaan die skade weer van dood, dan klap jy jou hande so. Ja, as ek sê ek bangheid, ek sê jy begin te bid, jy begin vir die Here te sê, Here, ek wag op 'n antwoord, ek wag op 'n antwoord. Ek wag op 'n antwoord, ek wag op 'n antwoord. Maar die woord van die Here sê, yster sluit yster. Dan verander jy jou taktiek. Dan begin jy jou hand so te klap teenoor mekaar. Want wat jy doen is, jy trek vestigings neer. Jy bring daai dinge wat behoort te wees, maak jy 'n waarheid. Hoe? Want God van vreugde
God van vrede lewe in jou vermoë. Amen. God van vrede, God van vrede, God van vrede, broeder aan. Is God erbij? God van vrede, God van vrede. What I give for me, good enough. What will I oh, what will I what my freedom? What my freedom? What my freedom? What my freedom? Good enough. What will I what my freedom? What I give for me, good enough. What will I oh, what will I oh, say, oh, what will I any year goes down, running off the face. Amen, it was me.
Hemel Vader, ek kan voor Jesus, ek bring lof aan U. Hy het die grootste reg verheerlik sal ek U naam verhoog. Hemel Vader, Hemel Vader, ek kan met U. Voor Jesus, ek bring lof aan U. Hy het die grootste reg verheerlik sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek ben heel blij as ek sê, halleluja, halleluja, aan die woorden van die eeuwige, amen. Je Vader, ek kan met U. Voor Jesus, ek bring lof aan U. Hy het die grootste reg verheerlik sal ek U naam verhoog. Kom ons sing dit voor. Halleluja, halleluja, ek ben heel blij as ek sê, halleluja, halleluja, aan die woorden van die eeuwige, amen. Halleluja, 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 ek ben heel blij as ek sê, halleluja, halleluja, aan die woorden van die eeuwige, amen. Aan die woorden van die eeuwige, amen. Aan die woorden van die eeuwige, amen. Halleluja, halleluja, ek ben heel blij as ek sê, halleluja, halleluja, aan die woorden van die eeuwige, amen. Aan die woorden van die eeuwige, amen. Kita masuk die woorden van die eeuwige, amen. What Jesus is the sweetest thing I know. And He's just the same. Praise the Lord. And His holy name. Oh, that's the reason why I love Him so. For Jesus, what the sweetest name I know. Sing out to oh, Jesus is the sweetest name I know. And He's just the same as His holy name. For that's the
Oh Jesus, you are the sweetest name I know. Oh Jesus, you are the sweetest name I know. Oh Jesus, you are the sweetest name I know. Oh Jesus, you are the sweetest name I know. Is it true? Say for. But Jesus is a suitable now for me. Say for. But Jesus is the suitable now for me. Last year. But Jesus is you stand now for me. But Jesus is die zoetste naam vir my. Want Jesus, U is die soetste naam vir my. Wie kan met U vergelyk vanmôre, Here? Wanneer ons sê Jesus, U is die soetste naam vir my, dan bring ons hulde, ons bring ere, ons bring lof aan U. Want vanmôre is daai naam, die naam van Jesus, is werklik die naam wat die aarde vol maak vanmôre. Die naam wat genoem is, die naam bo elke naam. God het hom bestem met gesalf met 'n naam bokant elke naam. Geen siekte, geen kwale vergelyk met hom vanmôre. Geen situasie, geen lewenservaring kan met hom vergelyk vanmôre. Want God het hom 'n naam gegee, die naam bo elke naam. En by die noem van daai naam sal elke knie buig, elke tong sal bely dat hy, Jesus Christus, die Here is. Elke mens sal uitroep en erken, die onvergelykbare aan hom sal wees Jesus, die Seun van God. Mense sal uitroep in daai dag en sê, ons het hom geken, ons sal hom nog leer ken. Mense sal uitroep en sê, ek is spyt, ek het hom nie geken nie. Maar vanmôre is die genade van God, die liefde van God, die barmhartigheid van God, die omgee van God, gekoppel aan Jesus, die Seun van die Allerhoogste God. Ons sê vir U vanmôre, Here, dat U welkom om te doen in ons midde wat U wil doen, en elke lewe te doen. Dat U ons harte sal neem, ons gedagtes sal neem, en ons nuwe mense maak. Mense wat lewe na die wil van die Here. Vanmôre bid ons vir ons huise, ons bid vir ons huwelike, ons bid vir ons kinders, ons bid vir ons kleinkinders. Dat die naam van Jesus op hulle lippe sal wees. Ons dank U vanmôre vir U woord. Dankie vir die samekoms, dankie vir die geleentheid, Here, om saam te kan wees vanmôre. Aan U die lof, die eer en die aanbidding in Jesus wonderlike naam. Die gemeente sê amen en amen. Halleluja. Kan jy sitplekke neem? Ons loof die Here want hy is goed. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid.
en ons loof sy heilige naam. Woensdag aand praat ons so 'n bietjie oor die Heilige Gees en die werking van die Heilige Gees. Dankie Ben, julle is awesome. Praat oor die werking van die Heilige Gees en hoe ons verbeelding deur God gegee is en gekoppel is deur die woord van die Here. Verbeelding. Die egtheid van jou verbeelding is nie vir jou gegee om te droom oor dit wat jy nie het nie. Die egtheid van die verbeelding is om die Here se weë te bid in jou lewe sodat jy kan kom daar waar hy jou geroep het. Sonder verbeelding, Hebreërs 11 vers 1 sê, dat geloof is dus gevorm deur wat? Deur dit wat ons nie sien nie, en juist dit wat ons nie het nie, maar ons hou ons vas daaraan dat ons wel dit sal ontvang, as jy hoop om dit te ontvang. En die moment wat jy die woord hoop gebruik, dan bring jy die onbekende, bring jy die ongesiende, dan bring jy dit in 'n werklikheid, because if you can see it, you can have it. En twee mense, prys die Here, vir hy twee, die geloof is dan 'n vaste vertrou op die dinge wat ons hoop, en bewyse van die dinge wat ons nie sien nie. Onmiddellik, as jy daai skrif lees, dan weet jy dis uit die terme van jou gedagte, van jou beheer. Kom sê bietjie, ek verloor vanmôre beheer. Amen. Wat jy aan 'n bietjie so sê, vanmôre verloor ek beheer. Maar die feit dat ons dink ons kan alles beheer, dan het jy nie die Here nodig nie. Dan het jy nie geloof nodig nie. As jy sê, Here, ek vertrou die Here dat die 18 diens sal vol wees, dan vertrou ek. Al kom dan net 3 na die 9 diens toe, dan sê halleluja, ek vertrou dat die Here hierdie gemeente gaan uitpak. En hy gaan. Dit was nie my idee van die 2 dienste, dit was die COVID se idee. En dit het my so gepas, halleluja. Maar ons gaan nooit terug na 1 diens toe, so ek sê, prys die Here vir COVID, want nou het ek geleer om uit die boks uit te dink. Halleluja. Maar nou gebeur daar iets. Sodra my verbeelding nou begin hardloop en ek begin my verbeelding in die Here sit en ek begin te droom, dan verloor ek vriende langs die pad. Sê halleluja. Halleluja. Jy verloor vriende langs die pad. Want hulle wat nie dink soos jy dink nie, wat nie glo soos jy dink nie, begin agteraf van jou te praat en te sê, hy's 'n dromer en jy's 'n dat en jy's 'n dit en jy's 'n dat. Hoekom? Want jy het nou uitgepreek uit die menslike realm en nou loop jy in die geloofsrealm. Daar waar die Gees van God woon, daar waar die amens en die weergawe van God weer klink in die diepste van jou hart. Jy weet dat jy weet dit waarmee jy nou besig is 'n saak met die Here, want jy totaal en al uit beheer het. Jy kan niks daaroor doen nie, jy kan niks daaroor verander nie, en jy is die mooiste plek waar jy kan wees, en dit is wat die Here sê, sit jou hoop op my, laat 'n nuwe weer van lewe in jou kom, 'n nuwe verwagting, 'n nuwe droom, 'n nuwe bediening, 'n nuwe siening sal kom. En dan begin die Heilige Gees met jou, en hy begin 'n lewe met jou te begin. Hy sê, die persoonlikheid van die Heilige Gees bevestig homself binne in jou. Wie sê halleluja? Jy sien, Pinkster Sondag het die uitstorting van die Heilige Gees gekom. En hulle het in tale gepraat en hulle was soos dronk mense. Mense gedink hulle is 9 uur die oggend al vol wyn. En die mense gesê, hierdie Jode wat nou hier is, hulle gedra, en dan kyk hulle sommer daar so, en dan hulle sommer nou gemeng van Jode af na die Gentile toe. En nou is hulle sommer gemeng, en hulle praat ook in taal, en hier praat in taal, en dan is al 12 stamme van die Jode nasie, daar al die dialekte van die Jode, en hulle almal hoor hierdie mense, hierdie goedkoop common vissermanne, en al die common ouens van die dorp praat nou in tale, praise the Lord. En die oude had hulle gesê, die Pinksterkerk is sommer ou common kerk daarom doen. Jy weet, hulle sê, prys die Here, dan as die diens begin, dan los aan die duiwe in die gemeente los.
Ja, dis wat jy ons gesê het. En ek gesê, as hulle dan die Here begin 'n prys met jou oppas, dan laat die duiwel loskom in die kerk. Maar die Heilige Gees het veroorsaak daar is 'n vrees oor die Pinksterkerk gewees. Daar was 'n ontzag. Kry ons boy, dat die goud vir ons kind kom bid. Ons kind lê op sterwe. Hulle bel nie die dominee nie, hulle bel nie die reverend nie, hulle bel nie die bishop nie. Hulle hardloop na oom boy toe, want oom boy het die gees van God gehad. En as oom boy hom eers so opgeblaas het, gemaak het, dan is daar niemand in die huis nie, almal is buitekant, want is net bang, hy open bloot hulle sonde. Daar was vrees in die huis van God gewees. Ons het nie ingeloop met die smaak van Saterdag en Sondag in die kerk inkom. Jy veroorsaak dat Saterdag jy jouself reinig vir Sondag. Laat oom boy nie dan vir jou sê, kom hier jong man nie, ek wil met jou praat nie. Kyk hoe ver het ons geval, kerk. Kyk hoe ver het ons geval. Die openbaringskennis, die kennis van wysheid, die woordkennis om die kennis van God te openbaar, die droom van God te openbaar, word deur mense wat verlang om gebruik te word deur die Gees van God. Die Heilige Gees praat in Timoteus 4:1. Hy sê die Gees sê uitdruklik dat die laaste tye sommige van die geloof gevallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwel sal aanhang. Sê halleluja. Sê pastoor, dis nou in ons lewens, nou beskikbaar. Dit gebeur nou in 2021, ek herhaal dit. Hy sê, maar die Gees sê uitdruklik dat die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwel sal aanhang. Come on church, sê halleluja, dank die Here vir 'n geopende woord in ons midde, met 'n geopende getuienis dat die Heilige Gees vaardig is in hierdie plek om te doen dit waarvoor die Here ons geroep het om te doen. Ek het nie gesê ek is die beste prediker op die aarde nie, maar ek het gesê ek sal die naaste aan God bly soos wat ek kan, ter wille van sy woord en ter wille van die Heilige Gees woning in ons midde. Halleluja, prys sy naam. Nou as hy praat, dan sekerlik dis die liggaam van Christus wat die woorde van die Here woord deur die Heilige Gees. As hy dan praat hy uit die hart van God uit, want hy het gesê, ek sal nie aan julle enigiets anders bekend maak. Behalwe dit wat hy gehoor het by die Vader. En wanneer hy kom, hy sal julle alles leer aangaande Jesus. Maar as ek nou sê aangaande my, dan dink die mense ek praat oor myself. Hy gaan jou alles leer aangaande Jesus. Nou ek en jy het gehoor. Ek en jy het twee, ons het oor reg. Nou sê die woord, hy wat 'n oor het, in Openbaring, laat hom hoor wat die Gees vir die gemeente sê. Hy wat 'n oor het. Maar vanmôre sê ons het ore. So hy wat ore het, hoor wat die Gees vir die gemeente te sê. Handelinge 8:29 sê die woord dit. Hy sê, toe sê die Gees vir Filippus, gaan daarheen en bly by daardie waar. Julle onthou, Filippus word op 'n missie gestuur om die hoofman te verduidelik oor die woord, het gegaan oor die dood. Onthou jy, hy het gevra, sal iemand hom kom leer oor die dood, en toe hy weer kyk, toe hardloop Filippus langs die waar, en sê vir hom, Heer, ek het om vir jou te vertel, ek kan stop, ek kan jou vertel, wat sê die woord van die Here. Daar is 'n ander plek ook waar hy kom en hy sê in Handelinge 10:19 en 20, en terwyl Petrus nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, daar is 3 manne wat vir jou soek.
staan dan op, klim af en gaan saam met hulle sonder om te twyfel. Hy sê, want ek het hulle gestuur. Is daar enige iemand wat geslaap het, eweslik, staan daar twee wit mense langs jou, wit klere, kom ek sê, as jy daar omdraai, klim jy die nie. Come on. Yes, amen. Weet jy verwagting dat 'n engel langs jou bed gaan kom staan en vir jou kom sê, hallo, ek is 'n boodskap van die hemel af. Kom ek vertel jou, jy klim deur daai sien possible. Jy klim deur hom, dan lê jy op die vloer. Jy skryf jou 'n ander bloedgroep in. Hoekom? Dieselfde oor die stem van die Here. Wanneer die Here vir jou sê, staan op en gaan, dis die moeilikste ding om te dink, dat ek sal net die woord van die Here kan glo. Wanneer die Here vir jou vandag sê, maak al jou besighede toe en kom, ek roep jou om te kom. Jy het skuld, jy het karre, jy het al die dinge. Die Here sê, jy kom nou. Sê vir my, wie sal dit doen? Twee van ons. Wat jy sê, sy roepe is so duidelik, dat jy kan nie twyfel wanneer die Heilige Gees met jou praat. So in die Bybel word daai gedeelte skryf daar en sê, gaan dan saam met hom sonder om te twyfel. Ek kan my eenselfig met dit. Want ek het die Here gevolg sonder 'n kar hoor. Ek het die Here gevolg sonder 'n kar. Die kar wat hulle sonder die kar sou wees, die donderdag voor my kar sou werk wees, kry ek 'n nuwe kar. 'n Kar wat ek nie gekoop het nie, maar 'n kar wat nie betaal het nie, 'n splinte nuwe kar, gee die Here vir my. Amen. Ek ry hom nou nog, hy is 9 jaar oud, vol jaar, 10 jaar oud. Hy lyk brand new. Hoekom? Want hy van die Here afgekom. Wie begin te glo nou om die stem van die Here te luister? 'n Paar mense het vir my gesê, jy moet mal wees om daai beroep na Potchefstroom toe te vat. Ken jy daai gemeente? En ek dank die Here dat hy my die geleentheid gegee het om met 10 jaar hier te kan staan, om die naam van Jesus uit te roep oor die kontryk en omgewing. So as jy praat van die woord van die stem van die Here, ek kan dit beamoen. Maar jy moet 'n verlange hê in jou hart, dat die stem wat praat, die stem wat jou sal lei, met jou sal praat, jy moet 'n verlange hê om van hom te hoor. Dit help nie die Bybel sê, en die Gees van die Here sê kom, staan gou op, gaan na Cornelius se huis toe, gaan wag daar, ek stuur 'n man, sy naam is Saulus, maar ek het hom verander na Paulus toe, en hy gaan blind wees, jy gaan jou hande op hom lê, en hy kan gaan sien, hy sê vir hom, hy gee hom die details, soos wat hy aangaan. Dat iemand moet hoor. Iemand moet verlang om die stem te hoor. Iemand moet beskikbaar wees vir die insprake van die stem. Iemand moet bereid wees om vir 'n rukkie jou kos een kant toe te sit en sê, Here, ek gaan nie eet totdat jy nie met my gepraat het nie. Ons moet terugbring die honger vir die Here. Ons moet dit terugbring in jou eie huis, in jou eie hart, in jou eie lewe. Hy gaan dan en hy sê die volgende. Hy sê, Handelinge 13:1-2 sê die woord van die Here dit. Hy sê, en daar was in 'n plaaslike gemeente in Antiochie sekere profete en leraars, naamlik Barnabas en Simeon en Niger genoem word, en Lucius die Syriër, hy sê en Manaen, hy sê en saam met Herodes die viervors groot geword het en Saulus. Hy sê terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder nou Barnabas en Saulus vir my af,
vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Daar's 'n stem wat praat. Sonde hulle vir my af, want ek het 'n diens vir hulle om te doen. Terwyl hulle gepraat het en gebid het en gevas het, het die Here gesê, sonde so en so af vir my, vir Barnabas en vir Saulus, sodat ek hulle kan gebruik vir 'n sekere roeping oor hulle lewe. Wat gaan gebeur wanneer jy vas en bid? Wat gaan gebeur wanneer jy vas en bid? Kan ek jou 'n waarborg gee? Die Here gaan opdaag. Amen. Die Heilige Gees gaan Vader, maar hy is dan altyd by jy ook. Hy kan net by jou wees as jy hom by jou wil hê. Kom ons toets dit. Daai Saterdag aand movie op die Vrydag aand movie by Paul Gerrits. Ag, ons is getroud, ons kan daarna kyk. Het jy al probeer bid daarna? Hallo kerk, ek noem dit maar net. En dan pastors, kyk jy pak vanmôre nie, kom ons raak die aar aan wat tel. Amen. Kom ons raak die aar aan wat vir my veroorsaak dat ek nie hoor nie en dat ek nie deelnaam het as God gepraat het. Weet jy wat? Dit sal 'n lelike gevolg op ons hê as ons die hemel kom en die Here sê, "Wow, ek het vir Andy, ek het daai hele stoorkamer vir jou gehad, maar jy het nie daarin belang gestel. Jy het belang gestel in alles behalwe dit wat ons oor praat vanmôre." Hy is die trooster van God. Hy is die een wat naby aan ons is. Hy is die een wat ons leer. Hy is die een wat ons volmaak met onsself. Die trooster, wat doen die trooster alles? Die trooster bring ons in 'n plek met die Vader, dat ek en jy kan hoor wat sê hy. Glo dat die Heilige Gees praat, gee nog instruksies en opdragte. Die Heilige Gees is bereid om jou te leer. Wees beskikbaar vanmôre om geleer te word deur die Heilige Gees. Daar sê, Here, in alles wil ek net een ding sê, ek het nie die antwoorde nie, maar ek sal graag geleer word deur U. Here, ek weet nie wat om te doen met die gemeente in Oslo Beach, maar wil U my nie kom leer, wil U my kom lei, en my kom in aandag gee, dat ek kan weet wat om te doen. Wat moet ek doen? Here, ek weet nie om hierdie kind opvoeding te gee. Hierdie kind is anderste. My oudste ene was so plesier, maar die jongste ene, die Here, ek weet nie waar kom hy of sy vandaan. Wil jy nie my leer om hom te koester, om hom leer te leer? Wil jy my nie leer om hom te kan verstaan nie? Want duidelik, sy familie het geswem op 'n ander dam. Maar Here, ek verstaan nie daai dam nie, maar ek is bereid om te leer vanmôre. Wat gaan in daai dam aan, dat ek hom kan tegemoet kom? Want hy kan jou leer. Here, sal U my nie 'n liefde gee. Leer my om 'n liefde te kan hê. 'n Liefde, Here, wat ek nie eintlik kan verstaan nie. Ek kan nie dink nie sê ek moet my naaste lief hê soos myself. En Here, ek kyk hulle gedrade soos barbare. Here, ek verstaan dit nie, maar Gees van God, sal U my nie leer dat ek nie 'n rasisme blokkade sal hê, dat ek vry sal wees om te kan hoor van die stem van God. Here, sal U my nie leer vanmôre. Amen. Johannes 14 vers 26 sê die woord van die Here. Maar die trooster, die Heilige Gees. Hoekom die trooster? Jesus is aan die woord. Hy sê maar wanneer die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur. Kyk die rangorde, wat die Vader in my naam sal stuur. Hy sal julle alles leer en hy sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Daar is 'n wete van God. Daar is 'n kennis van God. Dit hang nie net in die lug nie.
Ons gryp nie na straw en na hy nie. Ons boks nie soos slaan nie, soos 'n man in die lighuishouer slaan nie. Ons is mense gegrond in die woord en die beloftes van God. Hy sê, maar die trooste, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wat het hy gesê? Wat het hy gesê? Wat het hy gesê? In Hebreërs 11 vers 23 sê die Here Jesus, hy sê in 1 Korintiërs 11 vers 23 sê, wat ek het aan die Here, wat ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle ook gelewer het, dat die Here Jesus, die naam waarin hy verraai is, brood gebreek, volgende, en hy sê, en daarna het hy die sap geneem en gesê, dit is die bloed in die Nuwe Testament. Maar hoekom soek toe, pastoor? Hoekom gaan jy soek toe? Want jy sien, dieselfde Gees wat gepraat het binne in Jesus, het in Paulus gepraat. Want Paulus sê, ek het van die Here ontvang. Oor die nag waarin hy verraai is. Maar Paulus was nie eens daar nie. Paulus het maar net na die kruisiging het Paulus gekom. Maar Paulus het besoeke gehad van Jesus. Daarom kon Paulus sê, ek het ontvang van die Here. Hy begin so en hy sê in Handelinge 10 vers 19, sê die woord van die Here dit, en hy sê, en terwyl Petrus nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, daar is 3 manne wat vir jou wag. Met ander woorde, die Heilige Gees tyd, die Heilige Gees stuur, die Heilige Gees gee vir ons lering en rigting. Laat die enetjie, die Heilige Gees getuig ook saam met jou. Johannes 15, 26 en 27. Johannes 15, hy sê hierdie woorde, hy sê, maar as die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader gestuur het, die Gees van die waarheid, wat die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Kom ek lees dit beter, los op daar asseblief suster, kom ek lees dit beter. Maar as die trooster gekom, wat ek vir julle van my Vader gestuur het, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Hy sal wat doen? Hy sal van my getuig. Nou het ek eers gehoor, ek het nou eers van die Here praat, wat ek gaan hoor. Die Heilige Gees kom om te leer, maar die Heilige Gees kom ook om deur jou te getuig. Is daar iemand opgewonde daaroor? Wat wil die Here, jy weet hoe die Heilige Gees getuig uit my uit? Wie wil my sê? Hy wil uit jou getuig alles wat Jesus vir jou gedoen het. Nou is daar 'n blokkade, boem, dat is nou stilte. Sodra jy praat van die Here wil hê jy moet getuig, boem, my mond is toe. Is jy opgelet? Jy hoor iemand daar langs jou sê, ek het nou die Here nodig, ek het nou, en dit is toe. Want jy is so bang, jy gaan dan voel van jouself bang. Weet jy hoe dat ek voel van myself gemaak? Kan ek jou 'n paar vertel? Ek staan in my besigheid en 'n vroukie kom met haar dogter. En haar dogter het 'n sataniese teken op. En ek sê vir die man, weet jy dat hy is sataniese teken? Ek kos vir die land te maak. Ek was ook bezig om te praat, staan die kat, redder, los die vlees, alles weer daar. Oor die waarheid. Laat ek jou uithaal oor 'n ding wat jou kind doen, en ek wil sê, jou kind maak so. Johnny Chang, kom in. Amen. Jy praat van my kind, ek kap jou stukke. Dan kom Johnny Chang kerk toe. Ja!
4. Waarheid bring vreugde. Waarheid bring lig. Waarheid bring vergifnis. Maar as dit nonsens is, wat jou pak. Jy as dit gaan jy mekaar krap, en jy krap op die verkeerde steen, dan moet jy maar jou pak vat. Maar as jy weet die gees van die Here druk op jou af, om te getuig deur daai situasie, volg die leiding van die Here. Amen. Die Heilige Gees is besonder. Hy gee vir ons die woorde van Jesus. Hy getuig saam met jou gees, vers 27, sê hy daar so 27, en julle getuig ook omdat julle van die begin af met my was. Hoe is dit so mooi om te vertel, om te kan getuig, wat het die Here vir my gedoen, in my eie lewe, hoe hy my karaktervorm verander het, hoe hy my selfbeeld verander het, hoe het hy my genees van verwerping en verstoting, hoe het hy my genees van ongewingsgesindheid, hoe het hy my genees van allerlei bindings, wat oor my lewe was. Dit was die Here. Eendag sal ek 'n boek skryf en ek weet julle sal dit klop. Want ek het 'n verhaal om te vertel oor die getuienis van Jesus. Maar nou is dit andersom. Hierdie getuienis kom deur die Heilige Gees. En julle sal getuig omdat julle van die begin af by my was, sal julle getuig oor wat ek gedoen het. Romeine 18 vers 16 sê, die Gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Hier is die belangrikste getuienis wat jy ooit kan hê. As jy gou sal opspring, gou op jou voete, net jou hande hoog sal opsteek en sê, dankie Heilige Gees, dat U in my kan getuig en my kan laat weet dat ek 'n kind van God is. O, ek hoor jou nie. Ek hoor jou nie vanmôre, ek hoor jou nie. Weet jy wat? Dis die grootste getuienis ooit dat ek en jy kan sê, die Gees van God getuig self met my gees dat ek is 'n kind van God. Halleluja. O, die lewe deel uit, situasies deel uit, omstandighede deel uit, dinge in jou lewe gebeur, slegte dinge gebeur met goeie kinders van die Here. Dan is dit nodig baie keer om deur die Gees van God om dit te sê, jy is my kind. Ek het vir jou betaal, jy is myne, sê die Here. In die boek van Jesaja uit, God sê, wie sal jou uit my hand uitneem? Ek het jou gekoop met 'n prys, jy behoort aan my, sê die Here. Wat die saak hier jy voel nie. Die Gees van God homself getuig met my gees, dat ek en jy 'n kind van God genoem kan word, volgens Johannes 1 vers 12. Die Heilige Gees kom om te lei en te hoor en te vertel die groot dade van God. Ek sluit af met Johannes 16, 12 en 13 sê, nog baie dinge ek om vir julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Hey, ek het baie dinge om julle nog te sê, maar julle is nie nou reg, julle is nou in staat om te weet wat ek nou vir julle gaan sê, maar as ek terugkom na die kruis, en ek openbaar aan julle die salwing, ek openbaar julle die heerlikheid, sal julle verstaan wat ek sê. Een van die groot getuienisse is dat wanneer hy gepraat het, vers 13 sê, maar wanneer hy gekom het, die Gees van waarheid, sal hy julle, die hele waarheid, sal hy ons in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor,
sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Is daar mense wat belangstel in die toekomstige dinge wat gaan gebeur in die gees van God? Halleluja. Hy sal aan julle openbaar wat in die toekoms gaan gebeur. Ek praat nie nou van doen probeer en ek praat nie nou van fortune telling nie. Ek praat nie nou van kaartjies lees en teekoppies lees nie. Ek praat van die toekomstige dinge in die gees te mense. Amen. Hy sal julle dat agterkom dat jy leefde wat net hy kan vul. Hy sê toekomstige dinge laat dat seepier in jou hart dat jy kan bereik wees. Dat jy bruikbaar kan wees. Dat jy gebruikbaar kan wees. Hy sal jou lei. Hy sal jou soontoe lei. Maar hy is die gees van die waarheid. Hy is die gees van die lewe. Hy bring vir jou en vir my, lei hy ons en herstel. Hy lei ons en hy vertel ons hoe ons dit moet doen. Wauw, dis goed. Die Heilige Gees is soos 'n diep rivier. En die rivier kom daar, kyk en hy sien hy ook daar, kyk en hy ook sien daar so. En hy ook daar, gas hy en hy ook. En ek gooi hierdie, ek ga daar uit. Maar dan is hy vanmorgen wind. Kyk hoe waar hy wind, kyk hoe waar hy wind, hier kom hy hier. Geen hem jou weer weg, wat dit is weg. En hier kom die wind hier. Laat het sy my graag opzet. Hier kom die wind hier. Of miskien is hy sagte wind wat so verby jou ore waai. Miskien is hy 'n hartklop. Die binne jou wat sê, dis met jou met die ek praat vanmorgen. Miskien is dit net 'n herstel wat my geloof, dat ek miskien iets anders sien met 'n ander oog daarna kyk vanmorgen. Terwyl die woord uitgegaan het die Here iets vanmorgen gedoen. Want hy is die Gees wat oorspraak vir jou doen voor die Vader. Hy is die een wat sê, ek pleit vir genade. Jesus sê, ek gee genade. Papa God sê, ek weet nie waarvan julle nou praat. Al wat ek sien is die bloed van my Seun Jesus. Ek sê, in die realm van die Here vanmorgen is daar 3 wat getuig. En hulle wat getuig is die woord, die bloed, die begrafnis, die doop. Hulle getuig vir jou. Hulle getuig namens jou. Vanmorgen ek praat oor die goed in verskillende fasette. Ek probeer die verduideliking bring oor sy karakter, die Heilige Gees karakter. Probeer 'n beginsel neerlê dat ek en jy kan groei in hom. Maar hy is opgesluit in 'n gebed vanmorgen wat so klink. Hier is ek, Here, stort die Heilige Gees oor my uit. En as jy dit bid vanmorgen, dan verkry jy alles wat in Jesus is. Jy kry alles wat in Jesus bestem is. Maar jy kry ook alles wat in God is. Elke belofte. Dan verkry jy ook die leiding, jy kry die insig, jy kry die inspirasie, kom die Heilige Gees, en hy kom bring dit vir jou vanmorgen. Jy daai kandidaat is vanmorgen, staan op jou voet en sê, ek dors na meer. Ek dors na meer, want U is meer. Ek dors na verandering, want U is die verandering. Ek dors na die aanraking.
Ek dors na die werklikheid, Here, dat U met my sal praat, dat ek met U kan praat, dat ons lyne van kommunikasie weer oopgestel word vanmôre. Want U is die ene wat my leer. U is die ene wat my praat. U is die ene wat getuig deur my. U is die ene wat my lei. U is die een wat my verbied om verkeerde besluite te neem. U is die ene wat my maak en gaan om my 'n voorspraak voor die Vader te doen. U is die Heilige Gees wat nog baie ander dinge ook in my lewe wil doen. Soos om die waarheid te ontbloot. Hy is my trooster. Hy help my in my swakheid. En hy maak my heilig. Vanmôre as dit jou verlangens vra, die Heilige Gees vanmôre. Sê ek neem elke blokkasie uit die realm. Ek maak my ore oop dat ek kan hoor vanmôre. Bely my sondes. Ek bely my onstandvastigheid in U. Dat ek is soos 'n golf van die see, dan sy op, dan sy af, dan sy op, dan sy af. Here, vanmôre roep ek Jesus as my saligmaker en my Heer. Vanmôre bekeer ek my van my sonde en my verkeerdhede. En ek bely vanmôre dat ek myself nie kan red nie. Dat dit net Jesus, deur die vergieting van sy bloed, reiniging van sonde kan bring. En kan gee vir my vanmôre. En as dit jy is vanmôre, sê vir die Here, ek verwelkom U nou in my lewe. Vergeet van val en staan. Vanmôre is 'n kwessie van ek sal staan. Jesus is my verlosser en my Heer. Maak my vry van alle sonde en alle bindings in my lewe. Maak my los, Here, maak my los. Dat die Heilige Gees 'n oop kanaal het om inspraak in my lewe te bring. Dat wanneer ek kom by die gawes, wanneer ek kom by die kragte van die Here, wanneer ek kom by die woordgawes van die Here, dat ek beskikbaar sal wees om te vloei daarin. Maar ek het 'n dors na U vanmôre. Ek het 'n dors na die waarheid vanmôre. Ek het 'n honger vir Jesus vanmôre. Meer van U, Here, en minder van myself. Laat U meer kan word in my lewe, Here. Ek hoef niks te doen. Jesus het alles vir my gedoen. Dis waar. Die genade van God bevry my van alle ongeregtighede. Dis waar. Maar ek as die mens, Here, ek ly skade. Want ek laat nie toe dat die Heilige Gees volkome oor my lewe heers nie. Maar vanmôre gee ek myself op dit. Here, leer my, praat met my, getuig deur my, gebruik my, Vader, dat ek staande kan bly vir U in hierdie dag. En ons dank U daarvoor. Jesus dank. Elke mens op die livestream wat ek net vir jou sê, vanmôre terwyl jy staan in jou plek, waar jy hierdie toetse van jou lewe gaan. Ons het gepraat oor die karaktertrekke van die Heilige Gees. Daar is meer as dit. As jy net vir 'n oomblik in jou gedagte kan inneem en sê, hy's baie groter selfs. Die plek waarin hy is, wat ek dink, wat ek al gehoor het, hy's nog groter as dit. Ek het 'n skrif vir jou, 1 Korintiërs 2 vers 8 en 9 gesê, wat die oor nog nie gehoor nie, wat die oog nog nie gesien nie, wat nog nie in die gedagte van die mens opgekom het, die Here vir ons gewerk. Vir 'n mens wat sal kom glo wat sê sy woord. Ons is daai mense. Ons is die Handelingskerk plus. Mag jou lewe heeltemal verander word vanmôre deur die genade en die liefde van God. Amen en amen. Kyk, kom ons steek die goue hande hoog op. Sê net vir die Here, dis oor alles oor hom. Dis alles oor hom. Mense kan nie vir jou doen vanmôre wat die Here vir jou kan doen. Mense kan nie vir jou verrig vanmôre wat die Here vir jou kan doen vanmôre. Want hy is God. En omdat hy God is, het hy
reg en mag om te doen in my lewe wat hy wil. Hy kan my stuur waar hy wil. Hy gaan my gebruik soos hy wil. Hy kan met my doen wat hy wil. Want my lewe behoort aan hom. Die Here seën u ryklik in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Loof die Here. Ek sê, loof die Here. Want hy is goed. Ek gaan die vraag vir jou 10